Ek groet julle vanmôre. Dis Gisela hier uit die studio van Potmos, Pretoria. Wat koud is. Ek kom uit die Bosveld uit waar dit warm is en daarom het ek 'n beker warm koffie by my. Sommige net lekker saam met julle gesels. En ehm um, soos ek met van die ander programme gesê, klim op die waa, soos Jehu gesê, klim op die waa en kom aanskou die grootheid in die goedheid van die Here in die eier wat ek vir hierdie God het. Halleluja. Man is lekker vir my om saam met julle te gesels altyd. Dit voel vir my partykeer ek is ek is saam met jou in jou in jou huis in jou voorkamer of in jou kombuis waar jy sommer op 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 jou skerm kyk of op jou op jou op jou uh, ta, tablet kyk of op jou telefoon skerm na my luister. Ek wil vandag vir julle ietsie vertel rondom 'n geheimenis wat diep verborge lê in Tansanië. Ons was vir 4 jaar in Tansanië gewees, om min of meer 4 jaar, wat my man daar gewerk het by 'n myn, hy was by die mynbou betrokke en ek was daar omdat die Here my soontoe gestuur het om die evangelie te verkondig. In my vorige episode het ek gepraat daaroor dat der mens op die regte plek op die regte tyd moet wees en so het die Here my op die regte tyd Tanzanië toe gestuur. Om te kan doen wat 'n profeet vir my omtrent 11 jaar voordat ek Tanzanië toe is, geprofeteer het. En die profesie was geweest die Here sê hy vat jou terug na 'n land toe waar jou voorvaders se wortels begrawe is en hy sal jou soent toe vat en jy sal aangaan met dit en klaar maak met dit wat hulle nie klaar gemaak het nie hou nou hierdie woord in gedagte soos ek toe nou Tanzanië toe en so het ek nou begin om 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 leierskap leiers op te lei en met kerke betrokke te raak want dit is wat die Duitsers my voorvaders gedoen het Uh, ek kyk regtig in skole begin en um, nou maar al die dinge gedoen gedoen wat my hand vind om te doen en dit was 'n baie geseënde tyd geweest tot eendag iemand na my toe gekom het en gesê hy's 'n joernalis hy sit nou al 'n hele paar jaar in die dienste waar ek bedien volg hy my en hy het my opgesom en hy weet ek is 'n Duitser ek is Duits spreek en hy het agtergekom dat my man by my by by die mynbou betrokke is en hy sê toe hy het 'n kaart wat 'n Duitser vir hom gegee toe hy in Europa was hy was genomineer as die beste skrywer daai jare die beste uh, uh, skrywer van weet hy wat se boeke in, in Tanzanië. Maar hy is toe nou in Europa toe en daar het hy nou tussen al die ander mense 'n Duitser ontmoet, 'n jong Duitser en hierdie jong Duitser se oupa was hier 1920, as ek dit reg het, het daai tyd wat wat dit 'n Duitse kolie, kolonie was, Tanzanië 'n Duitse kolonie was, was hy sy oupa was toe nou in Duits, in in, in Tanzanië. En hy was betrokke, sy oupa was betrokke geweest by die by die goud en die diamante se uitvoer van Tansanië. Die Duitsers het maar so handel gedryf met die met die Swahilis, dan het hulle goed vir hulle ingebring, kos en goed en klere en allerlei goed van Duitsland en dan het die Swahilis vir hulle dan nou 'n uh, goud wat die Duitsers klaar in Tansanië gesmel het en omgesit het in goudstawe, verpak in bokse, het die Swahilis dan nou vir hulle dan nou gedra na die hawe toe maar die na die na die uh, daar is 'n Salaamse hawe toe en daarvan af is die goed dan nou alles oor na Duitsland toe. So het dit toe nou gekom dat hulle nou 'n redelike voorraad opgebou die Duitsers wat moes skepe toe gaan om oor te gaan Duitsland toe. Toe hoor hulle dat die Britte is besig om aan die ooste kant van Afrika in te kom. En hulle gaan opvaar na Kenia toe en hulle gaan van Kenia af Afrika begine inkom. En die Duitsers besef toe dat hulle Tanzanië sal inkom. Hierdie Britte en hulle het toe vinnig 'n plan gemaak. Hulle besef, hulle gaan nie meer al hulle goud en hulle diamante en seker maar Tanzanite en alles wat hulle bymekaar gemaak het, gaan hulle nie in tyd op die boot kry nie. Hulle het toe nou volgens wat vertel word min of meer 1200 hulies bymekaar gemaak en hulle laat tunnels grawe op sekere strategiese plekke in die omgewing waar hulle dan nou was tunnels laat graw hulle het hulle uit gesement en so het hulle hierdie skatte onder in toegemaak onder die grond tunnels skatte in toegemaak en bo dan nou 'n deksel opgesit met hierdie grond wat hulle die die gat mee ge, die, die die tunnels mee gegrawe het. Hierdie grond het hulle nou gevat en hulle dit gemeng met 'n sekere tipe leim. My man wat in die mynbedryf was, het het het, het presies geweet hoe dit gewerk het, maar dit was 'n sekere tipe leim wat die Duitsers gekry het van Duitsland en hulle het nou hierdie grond gevat, dit gemeng en dan het hulle 'n tipe van 'n dolomiet kloppe gemaak daarmee, sulke groot rotse gemaak en dan het dit gelyk soos 'n dolomietrots. En dit was nou die bakens geweest vir die Duitsers dat hulle sal eendag terugkom en hulle sal hulle skatte kom opwys want dis dan nou hulle sin. So het hulle dan nou hierdie bakens op 'n kaart alles vas vast vasgepin in 'n 'n Duitse handskrif dit alles geskryf. En die Duitsers het in daai jare 'n ander handskrif gehad as wat hulle vandag het. Hulle het 'n Duitse skrif gehad wat ek nog kan lees, want my ouma en, en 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 ja, eintlik my ouma van albei kante af het nog so geskryf. Die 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 handskrif was so. So ek kon dit lees, ek kon dit ontleed. En het hierdie journalisteno na my toe gekom, vertroulik ingesê hy wil my vertrou met hierdie kaart wat die Duitser vir hom gegee het by die byeenkoms waar hy was met die idee dat hy as twa helie man met hierdie kaart sal gaan die punte sal ontdek waar die diamante en die goud in Tanzanië begrawe is ja ek weet wat jy dink jy wonder nou het ek dit uitgebring het ons het gekry hoeveel goud en hoeveel diamante het ons uitgekry uit die uit die uit die landheid wag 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 hoor 'n bietjie die profetiese woord wat gesê het wat jou voorvaders begrawe het die wortels jy sal oopgrawe en klaar maak in ons dink nou ons gaan die wortels oopgrawe maar op daai stadium het ek nie eens aan hy woord gedink nie maar ons dink nou die Here gee vir my guns ek gaan oopmaak en ek gaan al hierdie diamante en alles gaan ek nou kry dis mos maar hoe 'n mains is. Maar so het ons toe nou hierdie kaart gevat, my man in die mynbou wat weet hoe moet die klippe, hoe moet dit alles, hoe die ligging en waar en waar en waar. En ek nou met die Duits en so is ons toe nou saam met die pastoor en die en die joernalis wat die kaart het, my man en ek doen nou die dag weg. Ons is toe nou gera, tot op 'n punt gery, sonbrille op, hoed op, daar gaan ons. Ons gaan nou Tanzanië se bosse in en ons gaan nou hierdie skatte soek. Wat 'n wat 'n uh, uh, manet was vir my opwindende tyd geweest want my adrenalien moet altyd pomp. En sover soos ons of so dieper soos ons in die bosse ingegaan het die kaart ons dan nou dieper ingevat het, het ons baie keer by plekke gekom waar 'n hut is met kinders en as hulle ons sien met ons wit vel, het hulle gehardloop en geskree, want hulle was bang want daar is veralə oorgedra geslagte deur dat hulle moet oppas vir mense met 'n wit vel, hulle gaan hulle kom vang en slawe van hulle gemaak, want dit is wat gebeur het in die in die in die in die Duitse tyd toe to die Duitsers nog toe dit 'n Duitse kolonie was. So hierdie kinders het gehardloop en geskree en dit was nou vir ons baie snacks geweest, maar Suid-Ooste nou op 'n punt gekom wat vir my gelyk het soos een groot massiewe dolomiet rots en ons het bo-op gaan staan en kon my man bevestig met 'n hammertjie wat hy gevat het en getik het aan die dolomiet toe verbrokel dit en toe het hy vir ons gewys maar hierdie is net met leim en mekaar hierdie is nie 'n ware dolomiet nie so dit dolomiet klip so hierdie was die eerste punt gewees waar ons weet waar iets begrawe is Toe gaan ons verder om nog 'n plek te gaan ontdek en toe ons by die tweede plek kom, toe sien ons die Dolomietklippe rondom 'n groot sirkel rondom gemaak. Onthou dis die bakens wat die Duitsers vir hulself gemaak het. Hierdie Dolomietklippe nou, as jy dit nie weet dat hierdie bakens is nie, sal jy nie sien dit is in 'n ronde sirkel gevorm nie. En toe ons hierdie vorms sien van hierdie Dolomietklippe, toe besef my man maar dit moet hier binne In hierdie sirkel moet elders die opening wees waar hulle dan nou die skatte ingesit het. Maar hy sê toe vir ons, hy gaan net 'n entjie verder loop om te gaan kyk waar is nog 'n gat want as hulle die, die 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 slawe dan nou hier laat ingaan het om ondergrond die skatte weg te steek dit is is nie net 'n paar ure se werk dit is daar se werk moes daar van die ander kant af nog 'n gat gewees het sodat daar 'n lug kan deurtrek in die tonnel en hy loop toe 'n draai om te gaan kyk en hy kry toe die deksel van die dolomiet klippe wat daar is en hy wys toe vir ons ek het die plek gekry so hier in die middel van hierdie rotse moet ook 'n deksel wees wat verbind is met daai deksel waar hy staan En dit is dan nou die tonnel. En terwyl hy daar staan, staan ek in die middel van hierdie rotse en staan die joernalis en die pastoor saam met my hier. En toe kan staan, toe voel ek die salwing van die Here wat oor my kom. En begin ek te huil. En die pastoor en die en die en die joernalis vra vir my Gisela, wat is dit? Wat is dit? En ek sê, ek staan op die op die plek ek staan op dit wat ons soek maar vandag sê die Here staan ek Gesla Yuber as Duitsers nie hier om die skatte uit te haal en te vat en te deel tussen ons en hulle ek staan hier om versoening te doen tussen Duitsers en Swahilis En net die salwing van die Here so oor ons gekom, geweldig. En net ons beginne bid, en het my man nader gestaan en het ons ingestaan as die Duitsers wat hierdie Tswahilis as slawe gebruik het. Onthou nadat die skatte en al die goed gebêre was en hulle weer toegemaak het het hulle alle doodgeskiet op die ou einde van laat niemand kan gaan en vir die ander kant vertel waar dit gebeur is nie net een man wat 'n draai gaan loop het en toe ontsnap het het weggekom van hierdie hele groep wat toe doodgeskiet is en hierdie man het toe nou ook kom getuig van dit wat daar begrawe is hy was 80 85 jaar oud toe nou al geweest maar ja so kon ek om vergifnis vra wat die Duitsers aan die twaaliest gedoen het en vind daar verzoening plaas. En die Here vat my terug na die woord wat hy 11 jaar gelede vir my gebring het en gesê het ek vat jou terug na die wortels toe wat begrawe is waar jou voorvaders was en jy gaan oopgrawe in die gees en jy gaan klaarmaak wat my hallen nie klaar gemaak het nie. So ek eer en ek dank die Here. Op die ou einde van die dag was ek dalk 4 jaar in Tanzanië gewees met wonderlike dinge wat ek kon ervaar, maar ek dink die grootste was om die woord in vervulling te laat kom, om verzoening te laat bring tussen twee nasies, tussen die Duitsers en die Tswahilies. En ek dank die Here daarvoor dat ek dit kon doen word verheerlik hier. As daar iemand da buite is wat wil weet, dis laat jy dit uit het jy die skatte uitgebring? Nee. Ons het hulle nie uitgebring nie. Ons het nooit weer terug gegaan nie, want ek weet it's all about the kingdom of God. Dit gaan nie oor die skatte nie. Dit gaan oor die versoening tussen nasies. Word verheerlik daar Jesus. Amen.